Die landbounies word met trots aangebied deur John Deere Financial. Die landbounies word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. Vandag in die landbounies, Agri Expo Livestock kroon top diere, Wes-Kaapse plaaswerker van die jaar, Elite suiwelboer van die jaar en trekker verkope vir Oktober. Die heel eerste Agri Expo Livestock Show is onlangs by Sandringham buite Stellenbosch gehou. Brett Pattergill van Pattergill Holsteins in die Oos-Kaapse Holstein koei Goldwine Sweetie 969 is as die Absa suiwelkoningin gekroon. Verskeie ander kampioenskappe en kompetisies is ook tydens die skou aangebied. Jerome Thomas van die Kanonkop Wynlandgoed is as die Wes-Kaapse plaaswerker van die jaar aangewys. Jerome het in die junior bestuurskategorie deelgeneem en pryse ter waarde van R100,000 losgeslaan. Die pryse sluit 'n studiebeurs en oorseese studiereis in. Jan en Arno Skoonwinkel van die AJ Skoonwinkel Jersey Stoet by Swellendam is as die Wes-Kaapse Elite suiwelboer van die jaar gekroon. Die streeksrondes in die suiwelboerkompetisie is hiermee afgehandel. Die nasionale wenner sal aanstaande jaar in Bloemfontein aangewys word. 'N Totaal van 805 trekkers is in Oktober vanjaar verkoop. Dit is 3% laer as verkope in Oktober verlede jaar. Die Suid-Afrikaanse Landboumasjinerie Assosiasie meen dat verkope in 2014 ongeveer 5% laer sal wees as verlede jaar. Nou ja, daar's kaperjolle in die parlement. Ek wonder wat Tim en Davie gaan sê hieroor. Hulle is hier na die beurt met die nuus van die week. Ontbytsake landbounuus aan die gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar. John Deere Financial. Finansiering gebou vir jou. Kontak jou naaste John Deere bemarker of handelaar vir meer inligting.